get a court, a court. Right, so... Etienne, I think we're lost. Let's see if we can find the page. Wow, I'm not sure if that's the right area. Now, are we? Pioneers? Perfect timing, Etienne. We have piket gereden. You beledigt the mensen in the area and then ride you in a doodloop in. Help me see if I could stop. Hoe kry jy? Jy wys vir my dan ry jy. Ek het nie gesê wat afneem nie. Ou kom nie, was funny. Vir enige van julle wat gewonder het. Wat? Wie is die oor die kamera vashou? Dis ek hè, en dis my goeie vriend Antonio. Wat gebeur? Wat gaan onderkant voordrukke weg aan? Nou weet julle. Jy ruk die kar. Ek ruk niks nie. Miskien moet jy 'n image stabilizer kry vir jou ongelooflike duur Canon kamera. Dit het jy nou. Dis jy wat stupid lyk. Jy ry stupid in die kar. Maar jy stop by die kar. Daar by die einde van wag, wag, ry af, ry om. Ek nie gerekord nie. Ag, Etienne. Fucking ding het nie gerekord nie. Hoe is dit moontlik? Waar toe gaan jy? Daai ding sê nou you turn. Ek gaan nie 'n fine kry nie. Kyk, maak van jy draai. What the fuck, man? Hoekom is daai pad geblok? Weet nie, jy gaan nie uitkom nie. So jy moet maar regs gaan hierso. O, so ons gaan nie verder op met Durban weg. Stap jou ekon, man. Ok, ek gaan regs gooi. Reguit aan. Hoe ver wil jy afgaan, Etienne? Tot by voortrekker weg. Hoe voortrekker? Hierdie petrol kos duur, ok? Dis 22 rand. Jy gaan nie die robot maak nie. 1 liter. Op stry, ry net reguit aan. Kijk, hoop het vaster. Don't know, 60 zone, don't want to get a fine. Koos draad die Afrikaans, isn't it? I mean, oorsees, kijk, jy gaan nie weet waar ek is reg, ry nie reguit aan.